Goeiemôre almal. Baie welkom by vandag se erediens waar ons as geloofsgemeenskap by mekaar is. Die Bybelgedeelte wat ons vandag gaan saam lees is die leesrooster tekst vir die week en dit kom uit 1 Johannes hoofstuk 3 en die sleuteltekst is vers 16. Hieraan ken ons die liefde dat hy vir ons sy lewe afgelê het. Ook ons behoort ons lewe vir ons broers af te lê. Hieraan ken ons die liefde, dat hy vir ons sy lewe afgelê het. Ook ons behoort ons lewe vir ons broers af te lê. Die gedeelte wys opnuut vir ons die liefde wat God vir ons het, en ook dat hy vir ons kom vra, kom wys en kom innooi om daardie liefde ook te lewe, gedring deur die liefde wat Christus vir ons het. Ek wil vra dat ons in ons saamwees en ons begin stil word met 'n lied wat vir ons gespeel gaan word. Luister na hierdie vlamlied se woorde. Dit word gesing deur Nieuw Boegner en Marlies Voort. Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Moenie bang wees nie, ek verlos jou. Ek het jou op die naam geroep, jy is myne. Ek het jou gered en ek sal dit verkondig. Julle is my getuie, sê die Here, en ek is God. Amen. Genade, vrede en liefde van die Here ons God, wat jou op die naam geroep het. Ons gaan twee lofliedere saam sing en wil vir die aanbiddingsgroep vra dat hulle vorentoe kom. Beide liedere vertel van die liefde van God, die liefde wat God vir ons het, dat God liefde is, dat ons daarom ook kan bly wees, dat ons ook kan weet waar ons identiteit is en kom ons staan as ons hierdie twee liedere saam sing. Wat lief
hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeef. Nou kan ons sy God gebore uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. Gaan ons gaan vannacht vir Wolly roep. Gaan ons tot by 3 tel. 1, 2, 3. Wolly! Wolly! Thank you.
as jy ooit getwyfel het, nou weet jy. Hoe weet jy dit dan nie? Want, kyk hoe vriendelik is almal met jou, en kyk, hoe gee almal vir jou drukkies, en jy weet mos, jou mama is baie lief vir jou. Hoe weet Wolly dat jylle lief is vir hom? Pa. Want God het vir ons 'n hartjie gegee om lief te wees vir mekaar. Dit is so mooi. Ja, Wolly, jy kan weet dat ons vir jou lief is. Jy kan maar net daarin vashou en weet, ons is regtig baie lief vir jou. Ons kan eintlik dieselfde vir jou vra. Hoe weet ons, jy is lief vir ons. Jy gee vir ons drukkies, jy is vriendelik met ons. Jy kom kuier vir ons. Ons van die heertyd saam, ons speel saam. Dit is alles dingetjies wat ons doen om te sê, ons is lief vir mekaar en ons sien mekaar. So daarom weet ons, ek kan jou vashou en ek weet, jy is lief vir my en ek is lief vir jou. My tannie, dit laat my nou bietjie beter voel. Daar is nog 'n vraagie wat ek vir tannie wil vra. Ja, Wolly? Tannie, hoe weet ek Jesus is lief my? Want ek kan hom nie sien nie. Sjoe, Wolly. Kom ons vra bietjie vir die maatjies. Dis nou 'n vraagie. Hoe weet ons Jesus is lief ons? Ons kan hom dan nie sien nie. Hy het vir ons simbole gegee om vir ons te wys dat hy lief is vir ons. Dis 'n groot woord. So, wat is simbole? Wow. Die kruis is 'n simbool. Julle is baie slim. Ja, dit is 'n baie groot simbool. En sit die... Ja, daar is die simbool. Julle is verskriklik slim. Maar Wolly, kom ek vra net eers vir jou. Hier's vanoggend minder maatjies, nê? So van die maatjies, kyk ook, daar is 'n kamera. Waai bietjie daar vir die kamera, vir die TV. Van hulle kyk ook op jou TV. Jy kan hulle nie nou sien nie, maar jy weet tog hulle is daar. So jy weet ook, hulle is lief vir jou. En nou al kan ons nie vir Jesus sien nie, weet ons ook, Jesus is lief vir ons. En kom ons dink gou, waaroor het jy nou weer verlede week, was jy ook so bietjie hartseer geweest? Kan jy daai, wat het jy nou weer vir ons gesê van iets wat so verlep was? Ja, die roosie. Ja, sy hele slim. Ja. Oor die roosie, as mens die roosie pluk, dan is die roosie so verlep, maar as hy in die bos bly, dan groei hy en dan is daar net nog baie roosies. So lank as wat die roosie aan die bos bly, gaan hy blom. So lank as wat ons naby aan Jesus bly, as ons kerk toe kom, as ons saam met 'n geloofsfamilie is, dan herinner ons mekaar daaraan dat Jesus vir ons lief is. En die maatjies het dit nou verskriklik mooi gesê. Een van die grootste simbole wat ons het om ons te herinner dat Jesus vir ons lief is, is die kruis, en daar is die kruis baie groot, ons kan die kruis baie mooi sien, en daarom weet ons dat Jesus vir ons lief is. Dis nie sommer maar net 'n gevoel nie, want kyk hier, wat is hierdie wat hy aan het? Nou, dit is ook soos 'n type simbool, wat my herinner, selfs al is my man, oom Riekus, al is hy nie by my nie, dan onthou ek, hy is lief vir my, maar partykeer sê mense ook vir mekaar, ag, ek is nie lief vir nie, dieselfde nie. Maar Jesus se liefde is anders. Dis nie sommer net 'n gevoel nie. Wolly, dit is 'n vaste sekerheid. Ons kan daaraan vashou want ons sien kruis en sy liefde was so groot dat hy vir ons gesterf het. Ag, ek voel so nou baie beter. Ja, want geen liefde is so groot nie dat hy vir ons gesterf het aan 'n kruis en daaraan kan ons vashou. Dit is regtig waar, dit het regtig egtig gebeur, en al kan ons nie vir Jesus sien nie, weet ons, hy is altyd by ons, en ek wil jou nou, ons het dit al gedoen, Wolly, ek kan nie onthou of jy by was nie, maar ons het dit al een keer gedoen, ek wil jou net vir jou hande so vou. Wanneer jy so slag, Wolly, jy kan ook dit doen, ok, nou, die groot mense kan dit ook sommer doen, ons het dit al gedoen, maar kom ons doen dit weer.
Nou wil ek hê jy moet jou wysvinger na bo wys. Al twee wysvingers so teen mekaar en dan probeer hulle beweeg. Dat hulle beweeg, nee. Okay, nou die middelvinger. Hy kan ook beweeg, bietjie moeiliker. Okay, probeer die pinkie. Okay, nou die ringvinger. Die ringvinger is soos ons liefdesvinger, want kyk, ek het 'n ring aan my vinger. Nou probeer gou die ringvinger. Ek kan dit glad nie doen nie. Stak. Dit kan glad nie beweeg nie. Sien jy, Wally? Ons kan dit glad nie beweeg nie. Nee, dit kan nie. Ander vinger moet glad wees. Ander vinger moet glad wees en net die ringvinger moet bo wees. Dit kan nie beweeg nie en dit herinner ons dat niks ons kan skei van Jesus se liefde nie. Hy is altyd by ons. Selfs al voel jy niemand is lief vir jou nie, Wonnie, selfs al voel jy niemand is lief vir julle nie, kan jy onthou Jesus is altyd naby aan julle en hy is altyd lief vir julle en solank as wat ons naby aan hom bly, solank kan ons daarvan oortuig word. So kom ons sing staan gou vinnig julle maatjies en dan sing ons daai liedjie dit borrel in my. Julle ken dit mos. Dit borrel in my want ek is so bly. Jesus het my lief. Vir my tyd gesef en gered van het tyd. Ja, Jesus het my lief. Dit borrel in my want ek is so bly. Jesus maak my lewe vry. Hy neem weg my sonde skuld. Dit borrel in my. Dit borrel in my. Ek is bly julle voel almal nou beter en julle kan nou saam met Bonnie uitbeweeg en kan julle van Jesus se liefde leer. Terwyl hulle uitbeweeg, dan kan julle ook nou geleentheid kry om die dankoffers op te neem. Sing Mary Did You Know, en dit is 'n kersliedjie, en ek weet dit is 'n kersliedjie, maar daar is 'n spesifieke rede hoekom ek dit gekies het, want as jy kyk na die woorde, dan gaan dit oor die lewe van Jesus, the blind will see, the deaf will hear, en dan eindig het met die woorde wat die Here vir Moses gesê het, I am the great I am, en ons wil dit graag vir julle bedien met hierdie lied vanoggend. This child that you deliver will soon die.
Jesus het vir ons kom liefde wys, liefde wat kom opoffer het, wat ons kan lewe, dat ons daaruit kan weet dat ons die lewe kan hê. Ons weet dat ons ook gedring word deur die liefde van Christus, dis ook die lese van ons gemeente, maar ons weet ook dat ons in baie opsigte ver te kort skiet, en dat dit nie so maklik is om die liefde te leef nie. Ons is mense, en toch hoor ons, as ons die volgende lied gaan saam sing, al val ek ver, ver teen die grond, tel u my op, maak my gesond. Al dwaal ek diep in pyn en verloor, sal u my help, sal u my hoor, hoor as ek skree, as ek, ook as ek sing, of in 'n fluister holde bring. Al draai ek weg in sonde verraad, sien ek die kruis, die liefdesdaad, al sou ek blind en donker verdwaal, dan sal u lig my daar kom haal. U sien my vrees, in skadu van dood, u hoor my kreet in angs en nood. Kom ons sing hierdie lied, u is steeds naby. Ons gaan so bly sit, terwyl ons dit sing. Nader my God by U, nader.
Hemelse Vader, dankie vir u liefde vir ons. Dankie vir die liefde wat vast staan. Here, dankie ook vir die simbool van die kruis, wat ons kom herinner aan daardie liefde. Een liefde wat van opoffering praat, wat vertel dat u lewe vir ons kom gee het. Dankie, Here Jesus, dat u dit vir my kom doen het. Dankie ook, Here, dat ten spyte van ons gebrek aan liefde as mense, en die uitleef daarvan, ten spyte daarvan dat ons baie keer ver tekort skiet, dat die liefde vir ons vaststaan, Here, en dankie dat daar die liefde ook vir ons kan dring. Ons bid, dat die ook in ons saam wees nou rondom die woord, dat ons ook oop sal wees om te hoor wat die vir ons wil sê. Ons bid het in Jesus naam. Amen. Die Bybelgedeelte wat ons vanoggend saam lees, 1 Johannes 3, en ons gaan na vers 16 tot vers 24 saam lees. Ek wil graag vir ons uit die 2020 vertaling, wil ek graag dit vir ons lees. Ons begin by vers 16, ek het reeds gesê dat dit is die belangrike vers wat in die gedeelte na vore kom. Kom ons begin daar by vers 16. Hieraan ken ons die liefde, dat hy vir ons sy lewe afgelê. Ook ons behoort ons lewe vir ons broers af te lê. Hoe bly die liefde van God in iemand wat genoeg aardse besittings het en sy broers sien gebrek ly, maar sy hart nogtans vir hom toesluit? Kinders, ons moenie net met woorde, met die tong lief hê nie, maar met die daad in waarheid. En hieraan sal ons weet, dat ons uit die waarheid kom en met 'n geruste gewete voor God kan staan. Wanneer ons gewete ons veroordeel, God is groter as ons gewete, en hy weet alles. Geliefdes, as ons gewete is, ons nie veroordeel nie, kan ons met vrymoedigheid voor God staan. En wat ons ook al vra, ontvang ons van hom, omdat ons sy gebooie onderhou, en doen wat vir hom aangenaam. En dit is sy gebod, dat ons in die naam van sy Seun Jesus Christus moet glo en mekaar moet lief hê, volgens die gebod wat hy aan ons gegee het. En wie sy gebooie onderhou, bly in hom en hy in hulle. En hieraan weet ons, dat hy in ons bly, deur die Gees wat hy aan ons gegee het. Wat sou 'n mens sê, is 'n goeie definisie van liefde. Hoe sou mens liefde die beste kon beskryf? Liefde is seker die gewildste en mees gebruikste woord wat daar is in ons woordeskat, en as jy dit gaan Google, gaan jy ook nogal baie kan sien daaroor. Daar word gesê dat liefde universeel is, en dis geen grense het. Dis die tema van baie rolprente, van baie storieboeke, van baie verhale, van baie liedere, romanse, is liefde die tema. En ten spyte van die gewildheid van hierdie woord, sien en ervare mens ongelukkig baie min daarvan in die wêreld. Een mens wonder half of dit nie geval is, dat mense daaroor praat en sing en skryf, maar wanneer dit kom by die doen daarvan, die leef daarvan, is daar baie min daarvan. Het ons dalk hier te make met 'n totale wanbegrip en 'n misbruik van wat opregte liefde werklik is? Die Griekse woord wat met liefde vertaal word in die gedeelte wat ons gelees het, is agapai. Agapai is daardie soort liefde wat besorg is oor die welsyn van iemand anders. Johannes sê dat die betekenis van agapai liefde, dat ons dit kan ken deur te sien hoe in die persoon van Jesus dit sigbaar geword het en bekend gemaak geword het. Veral in sy kruisdood, veral in die paasgebeure. Die teks van vanoggend begin met die woorde: hieraan
ken ons die liefde? Hierdie woorde is soos om 'n vinger te wys in die rigting van die kruis, in die rigting van Jesus se kruisdood. Die gedeelte kom gee nie vir ons 'n beskrywing, 'n definisie van wat die liefde is nie. Dit wys vir ons die vinger na die kruisdood van Jesus Christus. Meer as 100 jaar gelede het die Christen filosoof Søren Kierkegaard het hy die punt gemaak dat Jesus op soek is na volgelinge, nie bewonderaars nie. Hy wil mense hê wat saam met hom loop, mense wat sy werk doen, mense wat in sy naam ander mense liefhet en vir hulle dien. Een van Kierkegaard se eie gelykenisse vertel van 'n man wat besig was om in die straat af te loop en toe hy in 'n winkelvenster 'n groot bord sien met die woorde broeke word hier gestryk. En hy het baie opgewonde, het hy teruggegaan huis toe, het hy al sy ongestrykte klere gaan haal, het hy dit in 'n bondel gevat en het hy dit by die winkel ingedra en op die toonbank gaan neersit en die winkeleienaar het hom gevra, meneer, wat doen jy nou? Hy hom geantwoord het gesê, ek bring my klere om gestryk te word soos wat hierdie teken in die winkelvenster sê wat julle doen. En die winkeleienaar het hom gesê, meneer, jy verstaan nie. Dis eintlik maar net ons maak tekens in hierdie winkel. Dis wat ons doen. Ons stryk nie klere nie. Ons maak tekens. Ons doen dit nie regtig nie. Ons besigheid is om tekens te maak. Hy het eintlik gesê dat hulle nie sulke dinge doen nie. Hulle praat nie daaroor. En dan skryf Søren Kierkegaard en hy sê dat dit heel dikwels die probleem van die kerk is. Ons adverteer onsself as 'n plek wat God se liefde wys, wat Christus se werk doen. Maar as mense opdaag en hulle is op soek na ware liefde en ware Christelike aksie, dan kry hulle dit nie. Dan ervaar hulle dit glad nie. O, ons het net hier mense, ons het nie hier mense lief nie. Ons praat net van ons liefde vir mense. In Johannes 15 vers 13 lees ons ook die woorde, niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Jesus het sy lewe vir die wêreld afgelê, soos 'n kleed wat hy uitgetrek het en een kant gesit het, het hy sy lewe afgelê, ter wille van ons, nie ter wille van homself nie. Hy sterwe sodat ons kan lewe. Die grootheid van Jesus se liefde is nie geleë in die hoeveelheid lyding wat hy deurgemaak het nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. In Jesus se tyd was daar ook ander mense wat soortgelyk gely en gesterf het, maar as gevolg van hulle eie misdade. Jesus ly sodat ons die ewige lewe kan ontvang. Jesus ly nie as gevolg van sy eie tekortkominge nie, maar as gevolg van ons. Hy doen dit sonder dat ons dit verdien. Dit kan verduidelik word met 'n voorbeeld. Wanneer jy op die kaai sit by die see en iemand spring in die see, in die water en daardie persoon verdrink om sy liefde vir jou te wys, te toon, dan gaan daardie daad van die persoon nie baie sin maak nie, want jou lewe was geensins in gevaar nie. Maar wanneer jy egter per ongeluk van die kaai se muur afval en jy beland in die see en dit lyk of jy gaan verdrink en hierdie persoon spring in om jou te red, en hy verdrink dan sou 'n mens sê dat daardie liefde was opofferende liefde.
dat het een groot daad was, omdat hierdie persoon sy lewe geoffer het om jou te red. Dis die essentie van ware liefde. Liefde wat opoffer. En dit is die liefde wat Jesus vir ons kom wys het. Dis die liefde wat die kruis van 'n simbool is. In 1 Johannes 3 vers 17 en 18 kom Johannes en sê dit baie duidelik vir die gemeente dat geloof en liefde hoort by mekaar. Jy kan nie geloof en liefde van mekaar skei nie. Dis die kern van ons Christelike geloof. En dalk voel jy, maar jy hoor te veel van die liefde binnen die kerk. Jammer, dit is waaroor die Christelike geloof gaan. Dit gaan oor geloof in Jesus, en dit gaan daaroor dat die liefde daarmee saamgaan. Godse liefde vir ons, en daar die liefde wat ons ook het. En dan kom in 1 Johannes 3 vers 17 en 18 kom Johannes en hy sê, hoe bly die liefde van God in iemand wat genoeg aardse besittings het en sy broer sien gebrek ly, maar sy hart nog steeds nogtans vir hom toesluit. Kinders, ons moenie net met woorde met die tong lief hê nie, maar met die daad in waarheid. Ons geloof moet gegrond wees in Jesus Christus. Dit kan nie anders nie. As dit nie daar begin nie, dan is dit ook maar te vergeefs op 'n manier. Ons geloof in Jesus Christus, daardie kennis, daardie wete, dit gee inhoud aan ons geloof. 1 Johannes het 'n klomp indikatiewe werkwoorde wat vir die gelowiges daar en ook vir ons wil verseker, maar in Christus is ons reeds kinders van God. Maar ons moet ook hoor dat daardie geloof staan nie alleen nie. Geloof en liefde hoort by mekaar. Liefde volgens ons teks is 'n uitvloeisel van die geloof wat ons in ons hart het, wat ons hier binne glo. 'N gebrek aan die leef van liefde is 'n teken van 'n gebrek aan geloof. Die liefde vir die naaste is vir ander 'n teken daarvan dat ons kinders van God is. As ons mekaar kan lief hê, wanneer ons mekaar lief het, wanneer ons ander lief het, is dit vir die wêreld daar buite 'n teken dat ons kinders van God is. Dis presies wat Jesus vir sy disippels gesê het in Johannes 13 vers 35, dit is hoe almal sal weet dat julle my disippels is, as julle liefde teenoor mekaar het. Ons dade maak ons nie kinders van God nie, maar is 'n bewys daarvan dat ons reeds God se kinders is. Ons moet toelaat dat God se liefde in ons lewens kom. Deur ons vloei na die wêreld daar buite in nood. Die nood rondom ons is sigbaar. Duidelik. Ons hoef nie te wonder waar die nood is nie. Op 'n daaglikse basis is daar geleenthede waar ons liefde kan wys vir ander. Jesus se liefde bring beweging. Vers 17 en vers 18, wat ek nou so pas weer ook gelees het, kan maklik verkeerd verstaan word, en veral as ons dink dat hier in hierdie verse kom die oordeel van God daarvoor. Dat as ek nie op die ou end daardie liefde leef nie, kan ek nie God se kind wees nie. Dit is nie wat Johannes hier wil kom sê nie. Vers 17 veral is 'n vers waarmee baie mense, veral in ons konteks in Suid-Afrika, stoei ons met hierdie vers oor waar kan ons mense se nood verlig? Hoe kan ons dit doen? Ook met ons eie beperkte hulp.
Dit kan vir ons selfs voel of die nood van hierdie wêreld ons wil oorweldig. Indien ons gee en betrokke is by ander, omdat ons hierdie vers as veroordeling sien, dan kan ons maklik om verkeerde redes gee. Om 'n rede dat dit is die manier waarop my saak met die Here kan regkom. En dit is nie wat Johannes wil kom sê nie. 'N Vraag waarmee ek persoonlik nogal baie stoei is die gee van geld vir mense wat by die robotte deesdae staan. Trend by elke robot wat 'n mens stop waar mense kry en ja, ek praat van die gee van geld, nie ander maniere van help nie. Behalwe dat mense nie vir almal kan help nie. Wonder ek baie keer en ek wil nie veralgemeen nie en ek weet dit is baie kompleks. Maar ek wonder of die gee van geld altyd die beste is. Of ons werklik altyd mense help. En of ons nie eerder hulle disfunksionaliteit, hulle destruktiewe lewenstyl dat ons dit bloot daarmee aanmoedig. Is ons dan weldoeners of is ons in staatstellers? En daarmee saam bly dit nog steeds vir my moeilik as 'n mens die nood van mense sien. En het ons werklik waar ook die genade nodig om die Here se liefde te kan lewe en te kan gee. En baie keer ook met die liefde van die Here te kan nee sê. Johannes het een pastoraal vertroostende benadering in sy skrywe. Johannes wil vir die gelowiges kom sekerheid gee. Die kritiek en veroordeling waarmee hy kom gaan teenoor 'n groep gelowiges wat hulle self afgeskei het, een kant toe geskuif het en hulle was mense wat gesê dat die liefde, die uitleef van die liefde nie belangrik nie. Jy moet net vir God lief hê. En dis al wat tel. As jy verlede Sondag in die kerk was, of jy het dalk na die boodskap van verlede Sondag geluister, dan sal jy onthou toe ek so 'n bietjie die konteks gegee het van vir wie Johannes hier skryf, het ek gesê dat hierdie briewe wat hy geskryf het was vir die dwaalleer wat daar was in die gemeente, die dwaalleraars wat gekom het met dinge wat hulle die gemeente gesê het en van die dwaallering wat daar was, dit was eintlik maar 3 dinge gewees. Hulle het gesê dat Jesus, hulle het ontken dat Jesus werklik God en mens was. Hulle het ontken dat hulle sonde het. Hulle het net gesê hulle het nie sonde nie. En in die derde plek was kennis van God belangrik vir hulle. Met ander woorde het hulle gegaan oor 'n verhouding met God en die leef van die liefdesgebod was glad nie belangrik. Die liefde vir die broer, jou broer en suster nie getel nie. En Johannes kom sê in hierdie gedeelte wat ons vanoggend lees. Liefde en geloof kan nie geskei word. Die liefde moet uitgeleef word. En dit is binne hierdie konteks wat ons vers 17 en 18 moet verstaan. Johannes se bedoeling met vandag se gedeelte is nie om veroordelend te wees nie. Hy noem dit ook in vandag se gedeelte dat ons gewete by God tot rus kan kom. Ook as ons baie keer met skuldgevoelens oorweldig word en ons skuldig voel oor goeters, kan ons gewete by God tot rus kom. Ons hoef nie dinge te doen omdat ons veroordeling vrees nie, maar juis omdat God se liefde ons dring en kan ons daardie liefde laat deurvloei na 'n wêreld en dat die wêreld kan sien dat ons sy kinders is. Die essensie van ware opregte liefde is dat dit opofferend is. Dit is om jouself neer te lê, een kant te plaas en te gee vir ander. Vir baie mense werk die liefde soos 'n ruiltransaksie
waar jy eers bepaal wat daar vir jou in is, en as daar vir jou genoeg in is, dan leef jy die liefde en gee vir iemand liefde, en gee jy liefde vir iemand wat vir jou liefde wys. Wat Jesus kom doen het, is om plekke met ons te ruil. Sodat daar, sonder dat daar vir hom enige waarde in was, en het hy God se liefde vir ons kom wys. Geloof en liefde hoort by mekaar. Die valse leraars van daardie tyd, valse leiers van daardie tyd, het beweer dat hulle 'n dieper en 'n verhewe kennis van God het. Met ander woorde, dat hulle God ken, maar hulle dade het dit nie eintlik gewys nie. Ek het in die week weer in die koerant ook gelees van iemand wat net vertel van hy is hierdie gelowige wat vir God volg, maar dan is hy veroordelend links en regs, en dan sien jy geen liefde nie. En dan wonder 'n mens, selfopofferende liefde, die idee van jou lewe af lê vir iemand anders, kry ons ook in Johannes 10. Johannes 10 vertel van die goeie herder, wat sy lewe vir sy skape afgelê. So terloops, vandag staan ook bekend in die kerk as Goeie Herder Sondag. En is hierdie beeld dalk dan ook juist spesiaal. Ons kry dit ook in Johannes 15 vers 12 tot 13, waar daar staan, dit is my opdrag. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. Niemand het groter liefde as dit, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Dis die essensie van liefde. Opofferende liefde. Om onsself prys te gee. Johannes stel in 1 Johannes 3 liefde gelyk aan die gee van materiële hulp vir jou broer en suster in nood. Maar dit gaan nie net daaroor nie. Liefde gee gaan ook oor meer as dit. Dit gaan nie net oor rand en sent nie. Dis een manier waarop ons liefde kan wys, maar ons liefde word ook gewys deur ons woorde, deur hoe ons praat, deur dit wat ons sê. Ons liefde word ook gewys deur die gee van ons tyd. As ek dalk net iemand vat na die dokter toe, of vir 'n ondersoek vat, wat iemand nodig het en wat nie self vervoer het nie. Liefde wys het baie kante daaraan. Daar is in Engels 'n baie mooi vrye vertaling van 1 Johannes 3 vers 18. My little ones, let's not talk about love. Let's not sing about love. Let's put love into action and make it real. Of in die woorde van Johannes 13 vers 34. Ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Net soos ek julle lief gehad het, moet julle mekaar ook lief hê. Om mekaar lief te hê, is nie altyd so maklik nie. Selfs nie in die kerk nie. As jy al deel was van 'n omgeegroep, of as jy saam met ander gelowiges op 'n uitreik gegaan het, of as jy 'n funksie saam met ander gelowiges gereël het, of as jy op die kerkraad was, in ons geval die GBR was, en so sou ons 'n klomp ander voorbeelde kon noem, weet ons dat liefde kom nie altyd ewe maklik nie. Die gemeente se lese is die woorde van 2 Korintiërs 5 vers 14. Die liefde van Christus dring ons. Maar hoe ons ook al aan probeer gestalte gee, hoe ons ook al moeite probeer maak daarmee, weet ons dat ons dit nie altyd reg kry nie. Weet ons dat ander mense dit nie altyd so beleef dat ons Jesus se liefde in ons het nie. Die laaste vers van 1 Johannes 3 wat ons gelees het, vers 23, stel dit so, en wie sy gebooie onderhou, bly in hom, en hy in hulle.
En hieraan weet ons dat hy in ons bly, deur die Gees wat hy vir ons gegee het. En dit was ook verlede Sondag se tema. Dit was verlede Sondag se tema, hy in my, ek in hom. As ons die liefde wil leef, as ons gedring wil wees deur die liefde van Christus, dan is dit belangrik dat ons ons lewens sal oopmaak, dat het gevul sal word deur die Heilige Gees. Uit ons eie kan ons nie lief hê nie. Dis die liefde van Christus wat ons dring. Wanneer ons ook in ons dag en tyd sou vra hoe ons die liefde ken en waar ons die liefde vandag sien, dan is die antwoord, soos wat ons gehoor het, by die familiemoment, by een van die kinders. Kyk na Christus se kruis. Die kruis is die simbool van God se liefde. Ons word daardeur herinner dat Jesus Christus sy lewe vir ons kom gee, ook vir die wêreld. Ons moet ook as kerk die wêreld wat smag na opregte liefde, heenwys na die kruis van Jesus Christus. Dis ons roeping, om vir mense te wys na die kruis. En daardeur, deur vir hulle te wys, wys daar dieselfde vinger ook vir ons, hoe die liefde lyk. En in hierdie sin moet ons kruisdraers wees. Die kruis van Jesus Christus moet in ons lewens sigbaar word. Ons as Jesus se kruisdraers is die simboliese kruis van Christus vir die wêreld. Wanneer ons die liefde leef en mense dit kan sien. Kom ons gaan gelowig voort. En ons leef hierdie lese van die gemeente. Kom ons leef as kinders deur liefde aan mekaar te bewys en aan die wêreld. Al is dit gebrekkig, al skiet dit dalk tekort, kom ons leef gedring deur die liefde van Christus. Ek sluit vandag se boodskap af met die woorde van Vlam 664 wat ek graag vir ons wil lees. Dis woorde wat nogal tot my gespreek het ook in my voorbereiding, Vlam 664, daar is meer in hierdie lewe as om bloot net te bestaan. Daar is oorvloed in die redding. Ek is u erfgenaam. Daar is meer. U gee meer. Genade is my storie en liefde my verhaal. Ek het meer as net my woorde dat mense kan verstaan. Daar is meer, want u gee 'n liefde wat oorweldig, 'n liefde wat net gee, hoër as die berge, dieper as die see. Jesus in u, is daar meer. Ek is meer as net geskape, geroep om te vertel van die Heerser oor my lewe, wat lewens kom herstel. Daar is meer en ek gee 'n liefde wat oorweldig. 'n liefde wat net gee, hoër as die berge, dieper as die see. Jesus, in u is daar meer. Daar is meer. U gee meer deur die krag van die kruis alleen. Daar is meer, u gee meer deur die krag van die kruis alleen. Ja, daar is meer. Hemelse Vader, dankie dat ons ook maar net die bewus kan wees van wat u vir ons kom gee. Here, help vir ons om in u te bly. Om in u te bly, sodat ons ook, Here, u liefde sal leef en dat mense ook deur die liefde wat hulle sien, aangeraak sal word. Help vir ons, Here, as ons tekort skiet. As ons, Here, wegbeweeg en nie lewe vanuit dit wat U vir ons gee nie, om terug te kom na U toe.
om weer ook net deur die kruis herinner te word aan die liefde wat U vir ons het. En dat daar die liefde ons dring. Amen. Ja, aanbiddingsgroep, as julle asseblief ook vorentoe kan kom. Ons slotlied is Amazing Love. Ons gaan daarmee afsluit en soos altyd wil ek vir julle uitnooi vir 'n koppie tee en koffie ook na die tyd. Kom ons staan as ons hierdie lied Amazing Love as ons dit saam sing.
Mag die Here jou seën met ongemak oor maklike antwoorde, halwe waarhede en oppervlakkige verhoudings. Mag die Here jou seën met woede oor onreg, onderdrukking en die uitbuiting van mense. Mag die Here jou seën met trane om te stort vir mense wat pyn en verwerping en honger en oorlog ervaar. En mag die Here jou seën met genoeg dwaasheid om te glo dat jy 'n verskil kan maak in hierdie wêreld. Amen.